Kom ons lees die 17e hoofdstuk in die boek Psalms. Psalm 17, een gebed van David. Psalm 17, ons lees vanaf vers 1. Luister toch, Heere, na my regverdige saak. Let op my hulpgeroep. Hoor toch die gebed wat ek in alle oprechtheid bid. U sal uitspraak lever in my guns. U oë sien immers self wat reg is. As u my sou toets, myselfs in my slaap sou ondersoek, my deeglik sou keur, sou u niks verkeerds vind nie. Oor die doen en late van mense het ek niks verkeerd gesê nie, ek het my aan u bevel gehou. Elke stap van my was vas op die koers wat u aangewys het. My voete het nie daarvan afgewyk nie. Ek roep u aan, want u sal my antwoord, my God. Luister toch na my en hoor wat ek sê, toon u wonderlike trou, u wat allemaal help wat vir hulle vijande by u skuil. Beskerm my soos die appel van u oog, steek my weg in die skaduwee van u vleuels, vir die goddeloses wat my wil oorweldig, die doodsvijande wat my omsingel. Sonder enige meegevoel met monde wat aanmatigende dinge sê, omsingel hulle my, waar ek ook gaan. Hulle soek my ondergang, hulle soos leeuws oorgehaal om te verskeer, soos jong leeuws wat iets voorlê. Kom toch, Heere, staan hulle voor, dwing hulle op die knieën. Red my met die swaard uit die mag van die goddeloses, met die eie hand, Heere, van hierdie mense. Laat hulle ontydig omkom, snij hulle levens af, laat hulle vol eet aan die onheil wat u vir hulle gereed hou. Laat daar oor genoeg wees vir hulle kinders, en laat daar nog oorbly vir die kindskinders. Maar wat my betref, omdat die reg aan my kant is, sal ek weer voor u staan. As ek wakker word, sal ek my verbly in u teenwoordigheid. Tot sover, Psalm 17. Wanneer ons beskuldig word van iets in die lewe, dan is daar baie meer betrokke as net woorde. Wanneer iemand jou aankla van iets, dan gaan dit nie net oor wat mense van jou gesê het en wat jy gehoor het nie, maar beskuldigings betrek jou hele persoon. Beskuldigings plaas eintlik jou hele wese onder 'n vergrootglas. As iemand jou beskuldig van iets, dan spreek mense eintlik jou hart aan. Mense plaas jou woorde op so'n manier in gedrang. Hulle plaas jou woorde in so'n lig dat jou woorde eintlik nie meer betroubaar is nie. As mense jou beskuldig, dan is daar nog 'n manier wat 'n mens van koers afraak in jou lewe, want hierdie beskuldigings is so deel van jou gedagtes die heel dag, dit leef so in jou, jy kan amper nie saamleef met daai beskuldigings nie. Is nie net woorde nie. Dis dinge wat ons hoor, maar dit tref my in die hart. Dit raak my hele wese. Wat nog meer tragies is, soos u ook weet, geliefdes in hierdie lewe, beskuldig mense nie net ander mense nie, maar ongelukkig word 'n mens ook vals beskuldig van goed. Verkeerdelik beskuldig van iets. Daar's valse en verkeerde aantuigings wat aangevoer word. Valse beskuldiging teen jou is nog iets dieper, is nog seerder. Dit vernietig 'n mens amper heeltemal. Dit is so vernederend, dit is so alles oorheersend, juist omdat dit daai vraagteken plaas oor jou integriteit as persoon. As 'n mens verkeerdelik beskuldig word van iets, dan eers kom jou hart in gedrang, dan eers word jou hart aangespreek, jy voel, jy as mens word aangeraak. Jy weet nie meer laterhand wie jy kan vertrou nie, jy weet nie meer wat is waar baie keer nie. En Christene kan ongelukkig ook nie valse beskuldigings vryspring nie, ongelukkig nie, broeders en susters, inteendeel, een van die grootste wapens van die duivel deur die eeuwe is valse beskuldigings. Vooral teen Christene. Jy kan maar net gaan kyk na ons Here se lewe op aarde. As jy lees byvoorbeeld die Here Matteus, Lukas, Johannes, dis die rede waarom Jesus op die einde van die dag gevonnis is en ter dood veroordeel is, op 'n valse aanklag van godslastering. Hulle het allerhande stories gedraai en aantuigings teen hom gevoer, en uiteindelik is hy ter dood veroordeel. Nou sien ons, in Psalm 17 is Dawid se gebed in 'n tyd toe hy ook so verkeerdelik aangekla word van iets.
En is alsof ons eindelijk met die psalm, soos met de telescoop, ver in die toekomst kan kijken. Dus alsof ons dier die psalm ook kan kijken naar die vonnis van die Heere Jezus Christus. Wat David hier beschrijft is in wese precies dit wat met Jezus gebeurde toen hij gevonnis is voor die hoëpriester en voor Pontius Pilatus. Nou, wat David in hierdie gebed doen, is hy rig een versoek in die eerste plek aan die Heere, een versoek om gerechtigheid. Hy vra die Heere dat recht moet geskied, en dan vra hy ook vir die Heere in die tweede plek vir beskerming, en uiteindelijk vertrouw hy ook dat die Heere recht sal laat geskied. Luister na sy versoek. Hy begin die psalm so: luister toch Heere na my regverdige saak, let op my hulpgeroep, hoor die gebed wat ek in alle oprechtheid bid. David weet, hy is onskuldig, hy word verkeerdelik aangekla van iets, wat precies weet ons nie, wat die situasie is, weet ons ongelukkig nie. Maar hoe moet hy nou maak? Hy weet, hy is onskuldig, maar het lyk nie vir hom of enig iemand anders dit weet nie. Inteendeel, het lyk vir hom of die ander mense heel te daarop uit is om hom vast te pen. So, hoe maak een mens as jy in so'n situasie is? Jy was ook al daar. Jy is vastgepen, jy is omsingel deur die valse beskuldigings. Die mens is daarop uit. Die bewyse dat jy skuldig is, word gefabriseer. David gaan, en hy gaan naar die Here toe, en hy versoek die Here, hy rig 'n versoek tot die Here. Hy nooi eindelijk die Here in sy hart in sy leven in, en vra eindelijk, Here, kom u, en dan kom bewys u asseblief dat ek onskuldig is, want ek kan nie teen die mense opstaan nie, ek kan dit nie bewys nie. Hoe meer ek praat, hoe minder werd het. Hulle is daarop uit om my dood te maak. Die Here moet die waarheid kom verifieer, dis wat hy vra. Dis waaroor hierdie gebed gaan, die Here moet help. Op die eind van die dag, geliefde gemeente, is dit die Here wat sal oordeel oor alles wat teen ons gesê is. Dis die Here wat op die eind van die dag sal oordeel of dit wat teen ons gesê is, waar of vals is. En in daai sin kan ek en jy ook maar rustig raak en berustig vind in die feit, dat ons nie al ewig hoef te praat en te probeer bewys nie. Dat ons ergens op 'n punt ook 'n lyn kan trek, 'n streep kan trek en sê, Here, kom verifieer u. Kom bewys u asseblief my onskuld. Maar ek gaan nie langer hier heeltyd walle gooi nie. U is die een wat weet, u is die een wat uiteindelik sal oordeel. As ons vals beskuldig word, geliefdes, dan voel ons baie keer hulpeloos. Want waar is die reg? Waar is geregtigheid? Wie is daar om te gaan baklei? Wie gaan my verdedig? Dan moet ons onthou, daar is altyd een. Daar is altyd een aan die kant van die waarheid. Daar is altyd 'n advokaat wat aan jou kant staan as jy aan die kant van die waarheid is. Daar is altyd een wat in opregtheid ook jou aanhoor, jou na jou luister, 'n suiwere uitspraak sal lewer. Is altyd een. So David erken God as regter. Dis waaroor dit hier gaan. Hierdie is so 'n sentrale deel van ons verstaan van God. As ons vra, broeders en susters, wie is die Here? Dan leer ons vanuit die psalms, een van die eerste dinge wat ons antwoord, een van die eerste dinge wat ons leer van die Here is, hy is regter. Hy bepaal wat's reg en verkeerd. En dit is so belangrik in ons samelewing vandag, waar reg en verkeerd geskommel word. Waar ek self bepaal wat's reg en verkeerd, die waarheid is relatief. Jy maak waar wat jy dink waar is. Waarheid word nie meer gesien as iets buiten jou nie. Objektief nie. Waarheid is wat jy dink. Maar David sê, dis nie hoe dit werk nie. God is regter. Daar is 'n waar, daar is 'n reg en daar is 'n onwaar en daar is 'n verkeerd. En God sal bepaal wat een. En in die saak, sê David, is ek onskuldig. En die Here weet dit. En die Here moet dit kom bewys. Die Here moet dit kom aantoon. Dis vir my en jou om te beoordeel tussen waar en vals. Dit is 'n teken van geestelike volwassenheid, is wanneer Christene kan beoordeel tussen reg en verkeerd, waar en vals. Maar is nooit vir my om jou om te veroordeel, om mense se siele te veroordeel nie. Dit laat ons oor aan die regter. Dit laat ons oor aan God. Ons kan uitsprake maak oor reg en verkeerd, waar en vals, 'n ware egte beskuldiging of 'n valse beskuldiging, maar dis waar ons moet stop. Die veroordeling moet daar by die regter se hande bly. Nou, kyk nou mooi hoe David vir ons wys, hoe sy hele persoon in hierdie valse beskuldiging betrek word, sy hart, sy woorde, sy dade, alles. En hy begin by sy hart.
Hy sê, my hele wese is onder een vergrootglas. Maar Here, U moet my hart kom toets, kom kyk en sien dat my hart reg is. David sê nie, hy is sondeloos nie. David sê nie, hy is iemand wat 100% regverdig is en nooit iets verkeerd doen nie, maar hy sê met betrekking tot hierdie saak, is hy onskuldig. Kom toets my hart, Here, kom kyk wat gaan hier binne aan en U sal sien. Dit is regtig so, ek is onskuldig, ek het nie gedoen wat hulle gesê het, ek het gedoen nie. Ek gedoen het nie. In vers 2 en 3 sê hy, U sal uitspraak lewer in my guns. U oë sien immers wat reg is. As U my sou toets, gaan hy verder in vers 3, as U my sou toets, as U my selfs in my slaap sou ondersoek, dan sou U niks verkeerd vind nie. In ander woorde, in daai oomblikke, wanneer David ophou probeer bewys dat hy reg is, in daai oomblikke wat hy slaap, wat hy nie bewus is van wat om hom gebeur nie, is in daai oomblikke wat die Here hom toets en ondersoek. Is daai oomblikke wat David niks doen nie, is in daai oomblikke wat die Here bewys dat die Here God is, dat hy in sy hart weet wat aangaan, dat die Here uitspraak lewer. Die Here is die enigste een wat ons hart kan sien. Ons lees dit ook in Handelinge 1, waar 'n nuwe apostel verkies moet word. Here, so by die gemeente, U wat die harte van mense ken, wys U nou aan wie aangewys moet word, wie die nuwe apostel moet wees. Ons woorde is ontsaglik belangrik. Ons dade is baie, baie belangrik, maar die belangrikste is ons hart. En die probleem is, ons kan nie mekaar se harte sien nie. Die Here kan. Spreuke 4 sê, wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Die hart moet gedurig getoets word. Hy moet. En in Deuteronomium 8 sê die Here en wys hy vir ons hoe hy dit doen. Hy het dit ook gedoen met die volk Israel. Hy sê vir die volk, en jy moet dink aan die hele pad waar langs die Here jou gelei het, 40 jaar lank in die woestyn, om jou te verootmoedig, om jou klein te maak, met ander woorde, voor die Here. Hoekom? Om te weet wat in jou hart is. Of jy sy gebooie sal hou of nie. Die Here gebruik omstandighede in ons lewe om ons gedagtes aan die lig te bring, om dit wat diep onder in ons hart te lê op te bring tot bo, sodat dit uiteindelik op die oppervlak dryf, sodat jy mooi kan sien wat in jou hart aangaan. So het hy gemaak met Israel, hy het hulle laat swaarker in die woestyn, hoekom? Om hulle harte te toets, sodat hulle uiteindelik kan sien wat aangaan hier binnekant. Alles wat fout is, alles wat verkeerd is. Dis nie vir ons 'n lekker proses nie, is dit. As die Here ons so deur die vuur jaag, om die onsuiverhede in ons hart uit te smelt en uit te bring, dis nie 'n lekker proses nie, dis 'n seer proses, maar ons moet bly wees as dit gebeur. Dis die werking van die Heilige Gees, wat die onsuiverhede in ons hart uitwys. Dis die werking van God Almagtig. Hy wys jou wat in jou hart is, hy toets jou hart. As ons vir iemand vra, doen jy sonde? Doen jy sonde? Is jy soms ongehoorsaam aan die Here? En daai persoon sê nee, moet ons baie bekommerd wees. Baie bekommerd wees. Want dit beteken die Heilige Gees is nie daar nie. Die Heilige Gees is nie daar nie. Die Heilige Gees loog nie daai hart nie. Die onsuiverhede bly diep in die hart vassteek. Daai persoon is onder die indruk dat hy geen redding nodig het nie. Jeremia sê die hart is bedriegliker as enigiets anders. Ons kan nie ons eie harte ken nie, ons kan nie ons eie harte sien nie, die Here moet hom kom toets, die Here moet vir jou kom wys wat is waar. Dis wat David vra. Here, kom U, ek weet ek kan nie self sien nie, kom U, kom toets my hart, maar U sal sien, ek is onskuldig. En ook my woorde, Here, ook my woorde is in lyn met wat U vra en wat U verwag. Oor my doen en late sê in vers 4, het ek niks verkeerd gesê nie, ek het my gehou aan U bevel. Die Here toets net ons hart nie, hy hoor ons woorde. Die mense het David vals beskuldig, maar hy sê, hy, wat David is, pas nou in hierdie tyd sy mond op. Hy tel sy woorde. En dis 'n belangrike ding wat ons moet onthou in sulke tye waar die reg verdraai word, waar valse beskuldigings teen ons gevoer word. Daar's 'n punt waar jy moet ophou praat. Daar's 'n punt waar ons moet tel wat ons sê, want daar's 'n punt waar ons op die einde van die dag ook aan hulle gaan doen wat hulle aan ons doen. En dis wat David sê, ek het mooi gewaak oor wat ek sê. Ek het nie ook hulle kwaad met kwaad vergeld nie.
Ek het mooi gelet op my woorde. U kan kom toets, Here, u kan kom kyk. My woorde is getel. Ek het mooi gekyk na wat ek gesê het. In hierdie wêreld kan ons nie soos die wêreld maak nie. Ons is op 'n ander roete. Een van die boodskappe in die boek Psalms is mos, daar's twee weë. Psalm 1 en Psalm 2. Daar's die wyse roete van Godvreesendheid en die dwaase roete. Daar's een van twee. Daar is nie 'n derde of 'n vierde opsie nie. En ons is op die roete wat lei na ewige voorspoed, die roete van die gesalfde, die roete van Christus. En die Here bepaal waar ek moet loop. Dis vir my om in gehoorsaamheid te doen wat hy sê. En so gaan Dawid verder en hy sê dis presies wat ek gedoen het. Ek het op koers gebly. Toets my hart, Here, luister na my woorde, maar kyk ook na my dade. Kom kyk na my optrede. Kyk hoe het my voete geloop en u sal sien ek het gehou op die pad wat u vir my gesê het ek moet loop. Dis baie moeilik, maar ons moet gehoorsaam bly selfs wanneer almal anders om ons ongehoorsaam is. Dis wat Dawid hier sê. Elke stap van my was vas op die koers wat u aangewys het. My voet het nie daarvan afgewyk nie. Daar's min dinge wat ons so van koers af bring soos valse beskuldigings, is dit nie? Dis asof ons in daai oomblikke wat mense ons beskuldig, verkeerdelik beskuldig van sekere dinge, asof ek laterand nie lekker meer weet watter kant toe moet ek gaan nie. Waar wil die Here hê moet ek gaan nie? Dat ek laterand begin dink, maar kom ek loop eerder die ander roete wat ongehoorsaam is aan die Here, want dan kan ek ten minste my saak hier beredder, dan kan ek ten minste reg maak. Ongehoorsaamheid is nooit die antwoord nie. Ons voete moet bly op die koers wat die Here daar gestel het. Kan jy sien hoe valse beskuldigings 'n mens se hele wese raak? Jou hart, jou woorde, jou gerigtheid in die lewe. Dis hoekom dit so 'n effektiewe wapen in die hand van Satan is. Dis hoekom dit so 'n dodelike wapen is. En dit is hoekom in die tweede plek hoekom Dawid ook gaan vra vir beskerming. U moet my beskerm, Here. Eintlik vra hy vir 'n wonderwerk. Hy vra toon u wonderlike trou. Toon u wonderlike trou. Here kom wys u verbonds trou. Wat is die wonderwerk waarvoor hy vra? Hy vra dat die Here moet kom wys dat die Here vir hom lief is. Die Here moet kom sigbaar maak dat die Here hom beskerm. Die Here moet kom sigbaar maak en wys dat Dawid 'n kind van God is. Dis een van die kosbaarste dinge wat ons het. Een van die kosbaarste dinge waarvoor ons kan bid, Here beskerm my. Ek weet U is aan my kant, want ek is in U verbond. En dis een van die mees vreesaanjaende dinge vir die goddelose, wanneer hulle sien dat God aan iemand se kant is. Wanneer hulle sien, God is met hom. Ons sien dat Saul ook so bevrees geraak het vir Dawid. Hoekom? Want hy het gesien, God is met hom. En dis waarvoor Dawid vra. Kom bewys U verbondsliefde, Here. Die Here beskerm sy kinders met dieselfde versigtigheid as wat jy jou oog beskerm. As iemand jou oog wil seermaak, dan maak jy hom vinnig toe. Die Here beskerm ons, versorg ons net soos wat hy hen haar kuikens toemaak. Dis sy verbondstrou. Wanneer ons in gevaar is, maak die Here ons vinnig toe. Hou ons veilig. Beskerm my soos die appel van u oog. Steek my weg in die skaduwee van u vleuels. Steek my weg, hou my toe. Hou my veilig, want hierdie mense wil my doodmaak. U is nie net regter nie, Here, U is ook beskermer. Dis nog iets wat ons weet van die Here. As jy die Here leer ken, een van die eerste goed wat jy leer ken, regter is. Maar tweedens, dat hy jou ook beskerm, as jy in Christus is. Hy is regter wat vonnis en oordeel, maar vir ons in Christus, hou hy ons veilig. Beskerm hy ons, hou hy ons toe. Hierdie mense wat Dawid wil aanval is daarop uit om sy hele wese te vernietig. Hulle harte is nie skoon nie. Hulle tel nie hulle woorde nie, sê Dawid. Hulle voete loop nie op die pad wat U daar gestel het nie. Hulle harte, woorde en optrede is presies die teenoorgestelde as Dawid se. Hulle is soos leeu's, sê hy. Hulle wil my verskeer, hulle wil my doodmaak. U moet my beskerm. Wat Dawid hier beskryf is feitelik presies wat met Jesus gebeur het, is dit nie? Dit is 'n profesie van Jesus se vonnis. Gaan kyk na die Fariseërs, die Joodse raad, die hoëpriester en gaan kyk daar hoe gevoelloos was hulle harte. Geen meegevoel teenoor Christus nie, hulle kon nie die waarheid insien nie.
Gaan kyk na hulle woorde. Hulle het Jezus vals beskuldig van Gods lastering. Verwaande en trotse monde. Soos leeuws wou hulle Jezus Christus vermoor en verskeur. Op grond van valse aantuigings het hulle hom onregverdig gevonnis. Is hy onregverdiglik gevonnis om gekruisig te word. David het hierdie Messias verwag. Hierdie een wat uiteindelik sou kom om die een vonnis teen ons wat waar is voor te betaal. Die een beskuldiging wat teen ons gevel is van God self, broeders en susters, is dat ons skuldig is. Skuldig aan oortreding teen God. En dis 'n beskuldiging wat nie verkeerd is of vals is nie. Is waar. En Jesus Christus het daai beskuldiging op hom geneem. Sodat ek en jy ook vrygespreek kan word. En nou ook kan leef vir die waarheid. Vir Christus. So David vertrou ook, en dis die laaste gedagte vanoggend, David vertrou hierdie Messias wat gaan kom, hy sal sy wonderlike trou bewys, en hy het ook op Golgotha. Hierdie Messias gaan kom, en hy gaan my beskerm, en hy het ook op Golgotha. David vertrou dat hierdie Messias gaan reg laat geskied. Hy bly daarop staan, hy bly daarin vas vertrou. En dan sê hy iets verskriklik. Hy vertrou dat die Here ook die goddelose sal oordeel met 'n verskriklike oordeel. Laat hulle ontydig omkom. Sny hulle lewens af, laat hulle hulle vol eet in die onheil wat U vir hulle gereed hou. Die Here hou onheil gereed vir die goddelose. Onthou hy is regter en net beskermer vir die in Christus. Hy hou sy onheil gereed en hy laat sy onheil oor hulle kom vir geslagte, broeders en susters. Dis wat die wet ook gesê het, soos ons vanoggend gehoor het, tot in die derde en die vierde geslag. Laat onheil wat u vir hulle gereed hou, laat het oor hulle kom. Laat het oor genoeg wees vir hulle kinders en laat daar genoeg oorblij vir hulle kleinkinders. Die Here is so goed dat hy vir die goddelose gee precies wat hulle wil hê, die dood. Hy sal hulle versadig maak met die dood, tot in die derde en die vierde geslag, van die wat hom haat. Dis waaroor hierdie psalm gaan, is hulle wat Christus haat. Maar David vertrou die reg van die Here is aan sy kant. Wat my betref, om met die reg aan my kant te, sal ek weer voor u staan. As ek wakker word, sluit die psalm af, sal ek my verbly in u teenwoordigheid. As ek wakker word, sal ek my verbly. Dis die Heilige Gees wat praat van die Here Jesus Christus, wat daar op Golgotha betaal het, ons beskerm het, soos die appel van sy oog, die beskuldiging teen ons op hom geneem het, asof hy 'n godslasteraar is, asof hy 'n misdadiger is. Maar die waarheid was aan sy kant, en hy het weer wakker geword. Die bewys van Jesus Christus se onskuld lê in sy opstanding. Die bewys dat Jesus Christus God is, lê in die feit dat hy opgestaan het uit die dood. Ek sluit af, geliefdes, as Jesus hierdie type valse beskuldigings beleef en verdraai, dan kan ons maar weet, ons sal ook. Het gaan met ons gebeur. Dan moet ons weet, die Here toets ons hart. Hy hoor ons woorde en hy sien ons optrede. Hy is die regter en hy sal reg laat geskied. Ons praat baie keer van 'n saak wat vorder van een hof na die volgende. Uiteindelik dan land die saak in die hoogste hof. Maar geliefdes, elke liewe saak wat deur die hoogste hof gaan, is nog nie verby nie. Want het moet nog deur een hof gaan. Die saak moet nog deur een regter hanteer word. Die hoogste hof is die hemelse hof. En die hemelse regter moet nog sy oordeel vel. Dit moet nog plaasvind. En een dag, as ek en jy wakker word in die lewe hierna, dan sal ons die Here sien soos hy is. En ons sal verbly wees, blydskap hê in sy teenwoordigheid. Amen. Kom ons bid saam. Here, U wat regter en beskermer is, ons bid nou tot U en ons vra dat U ons bewus sal maak van die feit dat U ons harte toets, ons woorde hoor en ons dade sien. Wil U ons vryspreek in ons Here Jesus Christus, ons vergewe van die misdade wat ons nog teenoor U vashou.
Vader, bescherm ons. Maak ons toe, hou ons veilig. Want ons weet, in U verbond, in Christus, is ons voor U kostbaar. Ons dank U voor U bescherming en die vrijspraak op Golgotha, voor U Seun Jesus Christus. Amen.